Tasha Marie, Mosselbaai Advertiser. En ek is vanoggend by Hoërskoolpunt in Mosselbaai. En ek was nie stout nie, maar ek is in die hoofse kantoor. Want Hoërskoolpunt het 'n splinter nuwe hoof. Adolf Gous. Adolf, vertel vir ons 'n bietjie, waar kom jy vandaan en wat is jou missie by Hoërskoolpunt? Tasha, ek is afkomstig daarvan, eintlik oorspronklik van Brits in die Noordweste. Ek was daar vir 25 jaar in die onderwys, aanvanklik posplakkeer onderwys en toe later dan het ek die range maar geklim tot en met adjunkhoof daar. 4 jaar gelede, 2014, is ek na Karop Hoërskool toe, waar ek hoof was die afgelope 4 jaar. En dan wat ek die voorreg gehad om op 1 Oktober 2018 aangestel te word hier by Punt. My hoofdoel hier vir Punt is om 'n reeds dinamiese skool die leiding daarvan te neem en verseker 'n goed funksionerende skool daar te vestig waar ons leerders maksimaal kan ontwikkel. Fantasties, Adolf. Ons wens jou toe alle voorspoed, sukses. Dis 'n groot taak, ons opvoedingstaak raak al hoe groter. En ons hoop dat jy en jou vroukie gaan betrokke wees in Mosselbaai as gemeenskap en ons sien julle graag oral in die dorp. Baie welkom en bou voort op die wonderlike tradisie van Hoërskoolpunt. Baie dankie. Ons waardeer groot, ons sien uit die pad saam die gemeenskap te stap.